Sewe dinge wat die karnivoor dieet vir jou gaan doen as jy dit reg doen. Eerste ding is, dit gaan jou insulienvlakke afbring. Dit gaan jou bloedglikose stabiliseer. Meeste mense eet te veel koolhidrate en sit met hoë bloedglikosevlakke. Die volgende ding is, dit gaan jou inflammasievlakke laer maak. So ook jou urinesuurvlakke, as jy hoë urinesuurvlakke het. So metabolies gaan jy gesond word as jy metabolies ongesond is. Meeste mense is in 'n mate metabolies ongesond. Verder gaan jy ook verbeterde energievlakke ervaar. Jy gaan beter slaap en jy gaan jou dag tot dag stresvlakke beter hanteer. Jy gaan nie noodwendig minder stres hê nie, maar jy gaan dit beter hanteer. Die karnivoor gee vir jou ketone wat jou brein baie rustiger maak en baie meer egalige breinfunksie, soos byvoorbeeld konsentrasie en ook gemoedstoestand vir jou gee. Verder gaan die karnivoor jou help om ontslae te raak van al die ekstra gewig wat jy miskien het. Maar miskien is jy nie oorgewig nie. Ek byvoorbeeld het net 12 kg gehad om te verloor en nog steeds het ek 'n vetterige lewer gehad, 'n nie-alkoholiese vetterige lewer. En baie mense het daardie probleem. Baie mense loop ook met hoë bloeddruk, nes ek gehad het. En ek het dit alles omgekeer deur die karnivoor dieet reg te doen. WhatsApp my, ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet. Ek is vandag 7 jaar en 46 dae op die karnivoor dieet. En ek het my nie-alkoholiese vetterige lewer en my hoë bloeddruk omgekeer met die karnivoor dieet deur dit reg te doen. Ons het bootcamps wat ons aanbied op Google Meet. Ons doen nou die hoëvet karnivoor dieet volgende week. Ons doen Sondag die Mindset Recap 12 en ons het gister die Cortisol Bootcamp gedoen. Ons doen Mindset Bootcamps. Ons het vanoggend ook Mindset 41 gedoen en dit was 'n groot sukses geweest. WhatsApp my, die coaching wat ek en jy gaan doen, gaan wees op WhatsApp video call. Jy kry 200 plus resepte, jy kry accountability partner in my en jy kan my op jou WhatsApp. Ek kyk na vetpersentasies, wat jy eet. Ons maak unieke aanpassings volgens jou situasie. Karnivoor is nie net iets op 'n lysie nie, is nie iets wat jy kan Google of AI nie. Jy gaan jouself de mekaar AI.